Amen, dankie. So ja, ek het vir vinnig gevra, ek is bly, Franco het sy huiswerk gedoen, so Franco, skop af met jou, wat se boom is jy? Oom, kyk, ek kon dit net in Engels kry, oom. Hulle noem dit die red mangrove boom. Nou sê hulle hierso, though it may look tangled and messy, the red mangrove serves an important purpose along coast in Florida, Louisiana and Texas. It attracts birds, fish and crocodiles. En dan sê hulle ook hierso nou wat dit vir my beteken is, you attract people too, friends, now to find you at the beach enjoying the sun, rain or sunshine. You the goofball among your buddies and a quick draw with a great joke. Dis wat hulle vir my gee. Jy is die rooi mangrove. Ek is stem 100% saam met hom daai. So ja, dit maak nogal sin. Ek het nooit gedink 'n ou kan 'n boom kry wat jou so beskryf nie, né? Ja. So direk mangrove my oom. Ja. Is daar enige iemand anderste wat 'n Franco, waar het jy daai storie gekry? Ek het hom nog nie so vreeslik opgesoek nie. My oom, ek is mos een van daai wat gestremd is met jou internet en so ek gaan by Google en dan praat ek met Google. Toe sê ek vir sy moet dit is het hulle dit uitgegooi, dan wys hulle how trees describe you. Toe klik ek op dit, moes jy 'n paar vrae antwoord en dan skiet hy dit uit. Okay. Ja, want ek het gesuk want as ek tik kan, weet ek nie, want ek seker maar verkeerde goed oom. So toe praat ek met Google. Ja. Ek tik my vingers is ook so groot, ek tik gewoonlik 2 syfers gelyk. Dis dit my oom. Is daar enige ander man wat nog Ja, Andre, ek het Rian, hoekom bly ek vir jou sê Andre? Ek het nog nie so ernstig dit nagevors nie, maar ek het maar gedink aan 'n wilgerboom. Ek meen, ek hou daarvan om mense bymekaar te bring en gesellig te wees. Enige ander ou wat dalk 'n go wil vat? Ek dink ek is 'n bonsai boom. Maar dit is enige soort boom. Ja, hy's maar net baie presies en baie pragmaties in oordink en so aan, maar ja, ek ook van die wilgerboom. Dit is 'n suurboom, hoor. Daar's 'n klassifikasie wat jy kry, maar jy persoonlike tipes indeel. Nou, dis nie net jy kan iets anders te ook wees, maar dit 'n paar indelings. Byvoorbeeld iemand wat 'n sterk persoonlikheid het, noem hulle 'n roosboom. En dan sanguiniese geaardheid noem 'n palmboom. En dan is daar die flegmatiese persoonlikhede, noem hulle almal suurbome. Hulle is presies en nice getrim en altyd op hulle plek en doen altyd die goed op dieselfde manier. En dan die gesellige mense noem hulle 'n denneboom. So dis nou maar 'n algemene klassifikasie. Ja, ek het ook daai ding al gesien. Ek dink hulle het eendag by Vredelus dit ook aangebied. Ek kan nie onthou nie. Ja, dis reg. Ja, dis ou hy's 'n sanger, sy vrou bied dit aan. Ja. Die Britse vrou het hy. Het die Brits, ja. Okay, is daar enige ander ou wat 'n go wil vat? Maar ek is 'n palmboom. Is jy 'n palmboom? Okay, ek is bly. Ag, is net so ysbreker. Net so ysbreker vir die oggend, Janie, het jy my, kan ek al share? Ja, jy kan, ja, is reg. As hy kry, dankie. Marian, wat is jou boom? Jo, ek het baie daaraan gedink, ek is 'n geelboom, ek is my, hy groei maar stadig, maar ek weet, hy is ook nie so mooi van buitekant af nie, maar hopelik binnekant as jy hom eers eendag gesaag en dan maak jy mooi meubels met hom. Okay, lekker. So daar, hier is die video, hy is ook net so oor die 10 minute, so, dis die laaste een van hierdie reeks, en dan gaan ons volgende Vrydag weer iets anders te doen.
Is our world supposed to be like this? Or is something wrong? I mean, why is it that so many of us have this sense deep down that something is seriously out of whack? I mean, we see the violence and injustice and disease in the world, and something within us says that this is not how things are supposed to be. I mean, how is it that our world can be filled with such beauty and such order and such good, and yet at the same time filled with such heartache and such pain? I mean, how can all of these things exist side by side in the same place at the same time? Now, the first book in the Bible is a book called Genesis. And Genesis is a book of origins. It's a story of how we came to find ourselves in the world that we know to be our home. Genesis begins by saying that God created the heavens and the earth. And that after he created the heavens and the earth, he created the first human beings, Adam and Eve. And that he placed them in this beautiful garden that Genesis calls Eden. And Eden was perfect. It had these rivers running through it. We're given all sorts of other details. We're told that in this Garden of Eden, God gave Adam and Eve meaningful, significant work, that they somehow partnered with him in caring for this world that he had placed them in. And we're told that there was some sort of peace and harmony between human beings, between Adam and Eve, and between humans and God. Now, we're told that in this garden was a tree called the tree of the knowledge of good and evil. See, God has such respect for his creation, for his creatures, that would be us, that he lets us live however we want. We can live how he created us to live, or we can make up our own rules and live however we want. God never, ever forces himself on anybody. God says, you can live how you want, or you can live how I created you to live. It's almost as if God says, it's your choice. It's still our choice. I mean, maybe the truth of the Adam and Eve story, maybe the greatest power of the story is not so much that it happened, but that it happens. This is how the story begins. Now, at the end of the Bible is a book called Revelation. Revelation, as the last book in the Bible, tells how everything ends. And at the end, God says, hey, I'm making all things new. It's kind of a strange beginning. But at the end of all things, God says he creates a new heaven and a new earth. And at the end of Revelation, we're given these details about what this new heaven and this new earth are going to be like. We're told that there are going to be rivers running through. We're told that there will be the healing of the nations, which means that we'll all get along. We're told that we'll actively participate with God in taking care of the world that we find ourselves in. It says there'll be peace with each other, but that there'll be peace and harmony with God. And in the middle of it all will be a tree. If that's how it ends, and Genesis is how it begins, then we have to ask the question, do we live between the trees? If that's the case, then this life is like a blip on the radar screen of eternity. God always has been. He's gone on forever into the past. And he goes on forever into the future. His reality has always existed and always will exist. And for a brief period of time, we live between the trees. But if this life is like a blip, I mean, if it's just here and temporary and just a moment and then we're gone, I mean, what's the point? What's the purpose to all this? You see, some people divide reality up into chunks. There's like this life, the life that you and I know, and then we'll die and we kind of start over somewhere else. There's this chunk of reality, and then there's like another chunk out there somewhere after this place. And so what happens is we end up falling into this belief that somehow we'll just start over, that I'll just end up when I die in some new world, and then I'll get a new driver's license and a change of address, and then I'll just kind of start over with a blank slate, and we'll see what it's like and figure it out from there.
maybe religious people sometimes are guilty of pushing this kind of view. Recently, I had this rental car, and I was driving around, and I couldn't get my radio to turn off. I could not find the off button. It was driving me crazy. And I ended up listening to this Christian radio preacher, a really well-known personality, and he was talking about the end of the world, essentially, and he was saying that Jesus is going to come back and is going to fix this place, and that some great things are going to happen someday. And so the point of the message, what I could gather, was that to be a Christian was to be hoping and waiting for that day. Hoping and waiting. Now, I believe God is going to do something with the world. And I believe that he has this all figured out, and that somehow in Jesus he retells our story, and that somehow things get repaired and restored in some beautiful, amazing way at the end of time. But hoping and waiting, I mean, is that it? Are we just hanging around until some future date when something great happens, and then we kind of get on from there? I need a God who's now. I need a God who teaches me how to live now. I need a faith that's about today, that helps me understand the world that I live in today. The world that you and I know is here and now, and the place, earth, that we call home. I need to know how to live here and find meaning and purpose today. This is my understanding of Jesus' message. My understanding of Jesus' message is that he teaches us to live in the reality of God now, here, and today. It's almost as if Jesus just keeps saying, change your life. Live this way. I mean, where does beauty come from? I mean, is there anybody that you find captivating? I mean, who made them? I mean, who invented art and music? I mean, who invented laughter? Who thought all this up? I mean, beauty and wonder and awe. I mean, where does it come from? We live between the trees in a world drenched in God. And some people seriously ask, where is God? Maybe a better question would be, where isn't God? I mean, his fingerprints are all over our world. Or maybe it's his world and they're our fingerprints. Now, why would a being who put this place in motion, I mean, if there's a source to this, if there's somebody who cooked up all that is good and true and right and beautiful, why would this being hide himself? I mean, why would it be hard to get to know this God? In Isaiah, God says, it's not like I've spoken in secret, or that you seek me in vain. In the book of Acts, God even says, you seek him and you reach out for him and you'll find him. Now, some people see faith as like a ticket. It's like, if you believe the right things and if you nod your head at the right times, then when you leave, you get to go to a better place. And so, essentially, faith becomes a bit like fire insurance. It's like a guarantee that something bad won't happen to me someday. And so, essentially, this life is like a waiting room for the next place, and there becomes no real point to this life except for getting people to believe like I do and convincing them that they need to be like me and we'll all go to the same place. Essentially, what ends up happening is people are just hanging out and waiting. But what good is a faith? It doesn't really have anything to do with how we live today and the world that we find ourselves in now. These are exactly the kind of beliefs, the kinds of systems of thought that Jesus confronts when he teaches his followers, his disciples, that they're going to live forever. He calls disciples because they're students. They're learning how to be a certain kind of force, a certain kind of presence for good in the world. They're working with God to overcome evil with good.
They're working to be people of peace and people of justice, people of mercy and grace. Followers of Jesus are people who are committed to partnering with God to make this world, the world that we all live in, the kind of place that God originally intended it to be. In Jesus' precise words, we're learning to love each other as we love ourselves. Follower of Jesus is somebody who's living, and they're never going to stop living. There's this ancient Jewish saying that a person's good deeds are used by God as seeds to plant the very trees of Eden. And that you and I enter into this kind of relationship with God, the very trees of paradise are being planted. May you trust Jesus when he says that death has been taken care of and that you can live forever with God, that you're never, ever, ever going to stop living. May you believe that death has been taken care of and that you can be a partner with God in redeeming and restoring this fallen, broken, hurting world. That you can literally be a partner with God in making this the kind of place that God originally intended it to be. May you be the kind of person who, when you live this way, the very trees of paradise are being planted. Yeah, I want a God that's here and now and a state of mind that's here and now. En ek dink baie keer vir my die een boodskap wat 'n ou uitgehaal het is hierdie eendag ding. Eendag gaan 'n ou hemel toe en eendag gaan dit gebeur en ek dink 'n ou moet insluit in myself. Ek preek vir myself nou letterlik is dat 'n ou moet in die nou leef en besef dat die hemel nader is wat ons dink, nee. So, ja, dit is 'n interessante reeks gewees, is, weet, obviously doen die ou sy video's in 'n spesifieke styl, maar ek dink hy het 'n mooi boodskap wat hy oorgedra het, en ek hoop dit het vir iemand iets beteken die laaste 3 Vrydae, en as 'n ou nou vorentoe gaan, dat 'n ou, weet, iets sal uitleer. Ek dink net, die 3 goed wat ons gedeel het mee was, as jy onthou, die eerste een was reën gewees, en toe vuur, en vandag bome, en laat dit is lewe, weet, en 'n ou moet nou lewe, en nie wag eendag om te leef, maar laat 'n ou nou, en as Christene, en baie keer, ek het dit al een keer genoem, weet, baie keer toe ou groot geword, of nie groot, of jy in jou jonger dae, het jy nie gedink om 'n Christen te wees, is cool te wees, maar daar is tog soveel ouens wat so baie, jy kan van nie, om 'n Christen te wees beteken nie, jy moet nou in die hoekie sit, met 'n Bybel onder die arm, en swaar kry nie, dis nie wat die Here sê nie, die Here sê, jy moet in volheid lewe, jy moet regtig waar, jou lewe geniet, hier op aarde nou, en tot sy glorie, en tot sy eer reik, jy weet, en ek dink die Here sal ou seën as hy dit doen, en ook embrace. Dis my sê. Ek weet nie of enige iemand wat ietsie anders sou byvoeg. Ek sit ook nou net vinnig gedink, 'n boom wat, soos jy sê, het water nodig en goeders, en as 'n boom nie groei nie, die boom verander eintlik heeltyd nie, verander hy, nou is dit erg soos op ons hy wat die verander en so nie, maar hy raak groter en groter. En as hy nie groter raak nie, dan gaan hy dood. So in ons lewe, as ons 'n Christene is, en ons het amper, jy raak net beter, of jy moet streef om beter te raak, anders vergaan jy.
Dis moeilik en daai. Rian, mens wonder waar kom hierdie konsep vandaan wat hy van gepraat het dat almal kom net en sit en wag op die hemel. Ek bedoel, as jy die Bybel gaan regtig lees, ek kom agter, dis glad nie wat in die Bybel staan nie. Die Bybel teach nêrens dat ons moet sit en ons geloof is 'n passiewe 'n wag op God vir om dinge te doen nie. Ek onthou op 'n stadium was daar iemand wat in die kerk was en hy het die Here hom geroep om uit die kerk uit te beweeg en te begin om sendingwerk te doen wat hy ook gedoen het. Hy het begin om aktief rond te beweeg en die Here se woord te verkondig. Hy het een van die grootste bewegings aangesluit by en hy het hulle uitbeweeg en begin om sendingwerk te doen. My broer was deel van sy sending uitreike en ek het die persoon baie goed leer ken. Hy's nou oorlede. Fantastiese fenominale persoon. En mense het altyd vir hom gesê, praat hy met hulle oor sendingwerk, sê hulle vir hom, nee maar ek wag maar op God. Toe sê hy, nee wag, jy het dit verkeerd. God wag vir jou om iets te gaan doen nou. Want hy het klaar vir jou gesê wat jy moet doen in die Bybel. So jy sê jy wag op God, maar God wag eintlik vir jou. En die konsep van om te sit en te wag dat goed moet gebeur, het my laat dink, ek het doen nou baie studies in die reformatie, ek het nou onlangs weer klas gegee daar en alles, en ek het 'n boek deurgewerk daaroor, en ek onthou destyds universiteit het ons het gedoen, maar dit vir my gelyk asof hierdie ouens ook nie nêrens wil gaan nie, maar met hierdie boek wat ek nou gedoen het, omdat ek nou self met klas gee, kan jy nou 'n bietjie meer dink oor die innovating raak oor die saak. Toe besef ek, daar iets drasties gebeur met die kerk, iets radicaal verkeerd gebeur met die kerk, wat die ouens laat dink het, hulle moet kerk hou en kerke bou en daarin sit en wag op God en heilig probeer wees en mooi goed dink die hele tyd en niks doen nie. En dit was nie 'n konsep wat bestaan het in Jesus se tyd nie en ook nie in die kerk van die eerste 3 eeue nie. Die ouens moes move en hulle was vervolg, hulle moes in die lewe 'n verskil maak. Hierdie ding van kathedrale bou en heilig probeer wees in heeldag net sit en wag dat God iets moet doen, is glad nie Christelik nie en pas glad nie in die konsep van die Bybel in nie. Die Bybel is beskryf as 'n baie dinamiese boek en 'n boek van lewe en uitbeweeg en move en hulle verander. Die mense met wie ek te doen gekry het wat God ken, is mense wat uitbeweeg na die wêreld toe en die wêreld impakteer met Jesus se liefde. Daar het jy gepraat van hy ou met die sop. Waar hy sop tanks het hy sy plek omskep in 'n plek wat mense help. Van 'n plek wat drank gee aan mense na 'n plek wat mense. Dis radikaal, dis so Christian. Hierdie konsep van sit en wag tussen twee bome soos wat hy beskryf het, is absoluut 'n groot klomp nonsens wat ons uitgedink het en dis glad nie God se koninkryk so nie. Hy het gesê, geseënd is jy as jy weet wat om te doen en dit doen. En ons is almal, ek veral ook, baie skuldig. Ja, ons kan baie meer move uit ons comfort zones uit en begin om dinge aan te pak en te doen. Ek was nog nooit spyt dat ek gedoen het nie. Ek dink as ek eendag moet my kop neerlê, dan gaan ek sê, oei, en 'n week is spyt oor al die goed wat ek nie gedoen het nie. Ek het 'n klomp foute gemaak, klomp goed aangepak wat ek nie moes gedoen het nie. Maar ek was nog nooit spyt ek het uitbeweeg en goed gedoen nie. En mag ons eendag wanneer ons klaar is hier, nie soos iemand wees wat niks gedoen het nie, net gesit en wag het op God. Ek dink daar is 'n totale onbybelse konsep en nie laat Rob dit mis nie. Ek dink hy het iets aangeraak daar wat hy gesê het. Be a doer, go out, do God's will, maak foute, maar sorg dat jy iets begin doen in die koninkryk. Raak besig. Dis wat so lekker is van ons mannegroep. Ons is 'n klomp kerkdominees nie. Ons is 'n klomp, daar sit Franco, is besigheidsman, nog 'n klomp aan ons is besigheidsmanne. Ons move uit, ons doen dinge, ons gaan 'n tematies klub toe van vis daar, doen 'n ding, trek 'n vis uit. Praat met die manne wat daar om jou staan, sê, "O, die Here is goed man, kyk hoe vol is die dam, is 'n wonderwerk." Praat daaroor. Leef die lewe. Ek is 'n teoloog, ek is 'n denker. Ek dink al my hele lewe lank vir 40, 50 jaar. Ek het op universiteit gesit.
En die Here het my sê, ek het nie geweet wat om te doen die dag en ek het rondgestap op kampus, voel my lewe is verby en ek was besig om ingeskryf te wees by nog 'n graadkursus. Ek het 'n klomp grade goed gedoen en die Here sê vir my, gaan en join diensjaar. En daar gaan join ek die heel eerste diensjaar van SCAS, nog onder Monkassie. Ek het daai jaar gedoen, 1991. Niemand weet van die jaar nie, want hulle praat van ons as die proefjaar. En ek het nie geweet hoekom ek baie jaar was nie, maar die konsep van hom uit te beweeg, het begin om vir my sens te maak. Hou op sit te filosofeer oor die lewe. En plant 'n boom, soos hierdie ou, is baie waar. Ek kan net 'n uitroepteken sit. Dit is hoe ons lewe moet wees. Wees 'n boom, maar plant 'n boom. Dankie Willem. Iemand anders te dalk iets bydra? Harris, jy's am stil vanoggend. Moet jy die knoppie kry om te kan praat. Ja, dis waar die doors ja, ek dink dit is ek het self 'n struggle met wat is oorvloed? God sê hy het oorvloed vir ons. Ek struggle daarmee daar's mos maar die alwesiening dat Christene is mense wat altyd moet terugstaan en altyd dalk die minste moet hê en hy sê tog alles behoort aan God. Die vee op die 1000 dewels behoort aan hom. So ek dink is 'n leen van Satan dat ons net moet wag en dalk heeltyd terugstaan en die minste wees. God is 'n God van abundance en dat ons dit claim en nog steeds vir hom dankie sê daarvoor. Al die talente wat ons gekry het, al die kennis, al die vermoëns, dat ons dit sal erken deur dit te gebruik en dit te lewe. Dit is maar wat ek volgende hoor. Maar Ernst, is dit juist nie die wêreld en Satan wat 'n ou daai verwronge idee gee van skatte nie of van welvaart, is dat die Bybel is tog baie duidelik, bou jou skatte in die hemel, nie op aarde nie. En ek dink baie keer dat ons 'n wêreldse idee, 'n verwronge idee van wat welvaart beteken is 'n ou moet in 'n grand huis bly, jy moet 3 karre hê en jy moet 'n vakansiehuis hê en jy moet kan en ek dink ja, ek is seker die Here gee dit vir mense ook wat groot Christene is. Ek ken ouens wat multimiljonêers is wat Christen is. Maar ek dink net en dit is die uitsondering op die reël en jy kry die Jobs van die wêreld wat op die as op sit wat ongelooflike Christene van God is. Ag van die Here is. So kinders van die Here is. So ek dink net including myself en spesifiek myself dat ou baie keer opgevang word in die wêreld en hierdie najaag van besittings, jy weet, en hoeveel goed wil 'n ou nou hê? Jy weet, ons veral nou in lockdown toe die kasse goed so regpak en kyk ou so dan sê hy maar 'n simpel ding, hoeveel potte moet 'n ou nou hê? Hoeveel koppies kan 'n ou uit een slag uitdrink? Verstaan jy? Hoeveel goed kan 'n ou hê? Dit is net ons het net so hierdie absolute, maar dit is die samelewing, dit is maar wie ons is. Kyk maar net jou kinders, maak maar net bietjie julle kinders se kas toe op die wat nou nog kinders het wat in die huis bly. Kyk hoeveel klere daar is. Duisende rande se klere. Nike en Adidas en weet nou maar as dit nie maar die Satan se ding om 'n mooi ding te vat en net 'n woordjie uit te laat om dit te twist nie. Ja nee, verseker hierdie. Ja, ek sit nou terwyl hom ook nou praat van die kerke en goeters, ek meen die groot katedrale en goed. Ek dink dit is die Here se idee gewees het om al daai tyd die amper ons as slawe te gebruik, het nie geld nie, maar die kerk het al die geld. En die goeders wat hulle opgerig het, ek sit amper in, dis amper 'n toring van Babel wat hulle by mekaar kom. Nie gaan uit nie, hou by mekaar. En ek hoop die kerk hoor my nou nie. Het julle geweet, dat daai kerk, hulle het nou die dag het iemand gepraat met die St. Peter's Basilica. Nou dis juist deel van die goed wat ek oor geswat het. Weet julle wat het betaal vir daai kerk? Daai kerk wat ons nou so dink so pragtig, mooi tekeninge. Die arme mense het hulle gekry om aflaatbriewe te koop. Om vir jou tyd te koop in die Faafvuur, jy weet die purgatory. Hulle het 'n ding gehad van jy, as jy dood is, gaan jy na die purgatory toe, dan moet jy suffer vir 'n ruk. En dan kan jy na hemel toe gaan na lang sufferings as jy nou genoeg boete gedoen het vir al jou dade.
Dis wat die ouens geglo het in daai tye. En geen wonder hulle het so gedink om kathedrale te bou nie. Want die ouens het hulle self sit te ryk maak uit die arme mense uit. Dis die ouens wat die aflaatbriewe gekoop het. Hulle het hulle gesê, man, jy kan nou jou geliefdes ook help, jy koop sommer vir hulle ook, gaan hulle nou nie so lank in hierdie vuur van marteling sit nie. En dis waar die Sint Pieters Basilika gebou is uit. Dit was heeltemal uit 'n verkeerde ding uitgebou. Dit was gebou uit verkeerde konsep van God en van wie ons is. En dis 'n uitbuiting van die mense. En ons sit vandag nog baie met baie verkeerde sulke konsepte vas. En dit hou ons so vas van die Joodse, rou Bybelse konsepte wat ons mee moet sit. Iemand het gesê van, jy moet nou maar wag, as iemand jou byvoorbeeld klap, met hierdie ander wang draai. Mense vat Jesus verskriklik verkeerd op met die goed. Die ou wat daar is, wat die ander wang moet draai, is 'n ou wat heel waarskynlik iemand so geafronteer het deur iets te sê, wat radikaal is, dat die ou moes gereageer het deur om te klap. En nou sê, in plaas van hulle enigiets anders doen, draai die ander wang. Laat hy jou maar weer klap. Maar dis is 'n baie sterk persoon daai, dis nie 'n pateet nie. En ons sit met soveel bagasie en goed wat vir ons geleer is en wat nog steeds vir ons op 'n manier deur die wêreld geleer is. Waar het ons geluister na God wat ons lewe kan vernuwe? Ons kan oprig om toers te wees van die woord. Ek sê ek is self skuldig, ek steek my hand heel eerste op. Genoeg geswat, genoeg gedoen, doen iets, beweeg uit. Gebruik dit wat jy het, dit wat God vir jou gegee het. Bou 'n ander wêreld daarmee, bou 'n nuwe wêreld. Ja, om net weer terug te bring na die boodskap wat die Rob Bell vanoggend gegee het, is daai iemand wat 'n praktiese voorbeeld wil vir ons gee en Piefrie gebruik die geleentheid om in die nou te lewe en nie eendag te sit en wag nie, want baie keer dink ek is eendag as ou nie hemel kom, hoor al daai goeters weet. Ek dink is daar iemand wat 'n bietjie daaroor wil praat oor om nou in die nou te lewe, want baie keer moet ek vir hulle sê strak hulle kan. Rian, net 'n gedagte wat aansluit by die groei, dit voel vir my ons almal, en dit sluit ook aan, dink ek, by die in die nou lewe is, ek dink dit laat my baie dink aan 'n boer wat nie net op sy hande sit nie, maar wat verskillende goed plant. Hy plant groente wat hy oor 'n paar weke kan oes en wat hy kan eet, en dan plant hy vrugtebome wat hy 'n paar jaar voor moet wag voordat hy die vrugte daarvan kry. En dan plant hy 'n geelhoutboom wat 100 jaar vat voordat jy hom gaan afsaag en 'n tafel van hom gaan maak. En ek dink dit is ook met daai ingesteldheid wat ons moet lewe, is dat ons is die hele tyd besig om te plant, en daai goed wat ons plant, dra nie almal binne dieselfde tyd vrugte nie, maar dit is reg so, want vir elkeen van daai goeders is daar 'n plek. Dis ja, soos daai seisoene, jy weet, elkeen daar's 'n seisoen vir almal en vir iets. Benny, ek dink jy's op mute. Benny, ek dink jy's op mute. Nee. Jy's nie op mute, maar jy's sag. Die earphones. Anders kan jy nog nie hoor nie. Jy het iewers iets afgesit daar by jou. Nee, iets is nie lekker by jou nie. Jy het iewers sit so earphones in. Ek het gehoor, hy was vroeër baie sag gewees. Sag, het jy gehoor? Ek het ook gehoor, dit ben net sag geraak. Kom skielik vir my konservalei. As hy goed soek. Ja? Raak kry na sy earphones, ja.
Nee, ek wonder of jy nie dalk jou audio heeltemal of is jou Excel klink aan. Hy het gesê dit is 'n nuwe rekenaar, so hulle moet nog seker 'n paar stories uitsort. Want gewoonlik as jy jou earphones inplak, Benny, kom maar 'n ding op die skerm wat vir jou sê, are you using Realtek audio of wat ook al die maak van die mikro aan die oorfone is. Benny, jy moet maar tik, jong. Of sign language gooi maar. Okay, al die manne, hoorie so, ek gaan eers baie sê. Okay. My dag het begin. Dankie vir julle participation en dat ons die week tussen daai bome leef en sommer nog bome plant ook. Ek was net geworried. Ek het nou net gedog die ou gaan nou nog ietsie sê en 'n gieter daar uit en daai bome net nat gooi. Want Ja, hulle is al baie droog, maar dis seker maar God se tyd om die reën ook te gee vir hulle. Hy vertrou daarvoor ook en dis ook seker simbolies. Ons moet plant. God sal nat maak. So ek hoop julle het 'n goeie naweek almal hoor. Ja, dankie. Dis reg. Ernst, jy ook, yes. Baie sê dan beleef deur al drie kere wat jy hom opgesit het, jy gesê die een is water, die een is vuur en nou is die bome. Ek meen ons moet die bome plant en ons moet die bome water gee om te groei. Maar net sowel kan vuur die bome destrooi ook. Ja. Ja, nee, ek het nie daaraan gedink nie, so ek weet dit is ek dink as 'n ou moet op ou se hoede wees, nee, jy weet jy moet die hele tyd waak. Joh, die duiwel is lustig, jy weet en hy hy wil kom vernietig wat ons het wat mooi is en wat goed is, jy weet. En ek dink dit is daai gesê wat hy ook begin het mee, jy weet, so die boom van die goed en kwaad, jy weet, so begin daarmee en eindig daarmee, jy weet, so maar aan die einde gaan dit net goed wees in die hemel. En dan moet ek ook baie sê ek het sy voorstelling baie geniet wat hy begin het met Genesis en die tuin van Eden en dan heel op die einde die nuwe wêreld en die nuwe hemel. Ja. Dit was vir my baie mooi uiteensetting geweest.